Al goeie dag en dankie dat jy ingeskakel het. Ek glo en vertrou dat jy sommer 'n wonderlike dag sal beleef. Graag wil ek jou bemoedig uit God se woord en in die boek van Kolossense 3 vers 14 lees ons die volgende. Bo dit alles moet julle mekaar lief hê. Dit is die band wat julle tot volmaakte eenheid saambind. Ietsie wat baie belangrik is in hierdie skrifgie is die woordjie liefhê of liefde. Weet jy, dis die een ding wat perfek is. 'N ander vertaling sê dat ons moet liefde aantrek. En so dink 'n bietjie daaraan, as ons moeite maak om mekaar lief te hê, gaan dit die band wees wat ons saambind in eenheid. Liefde gaan dit wees wat alle vrese in ons lewe wegdryf. God is liefde. Laat toe dat God alle vrese in jou lewe vandag uitdryf, soos wat jy verstaan, alhoewel jy dalk nie perfek mag wees nie of volmaak mag wees nie, is God se liefde vir jou. En so laat toe dat God se liefde vandag alle vrese uit jou lewe uitdryf. Met dit in gedagte, kom ons sluit ons oë en kom ons bid saam. Here, ons sê dankie dat ons vandag u liefde soos 'n baadjie kan aantrek, Here. En dankie dat ons 'n opdrag ontvang het van u om mekaar lief te hê, Here Jesus. Here, dat dit ons mekaar sal saambind as u skepping, as broers en susters onder mekaar, Here, dat u liefde die een ding sal wees wat alle vrese wat ons mag dalk hê, Here, uitdryf en wegdryf. Here, maar dat dit nie ons as broers en susters van mekaar af weg sal dryf nie, maar Here, dat dit ons saam sal bind in eenheid. In Jesus naam bid ek dit. Amen. Wel, dankie dat jy ingeskakel het en mag jy 'n volmaakte dag beleef as gevolg van God se liefde. In Jesus naam. Amen.